Goeiemôre en welkom by die Mosaïek Oordenkings. Hierdie week reis ons saam met die tema innige meegevoel. Die woorde innige meegevoel is vir my met eerste oogopslag en die hoor daarvan so begrafnisgevoel gehad. Want dis wat mens gewoonlik hoor ek in die kerk of in die koerant lees as iemand dood is. En dan staan daar met innige meegevoel. Dan wonder ek altyd, hoe innig is hierdie meegevoel? En word dit in ons lewens gereserveer vir begrafnisse of wanneer die pop regtig die fan straai? As 'n waarde binne ons godsdiens, binne ons geloof en binne ons verhouding met die Here, dink ek dis veel belangriker as enige kerkgevegte wat ons kan voer rondom die doop of die uitstorting van die Heilige Gees of die legitimering van vroue of jou seksualiteit. En tog word daar min oor gepraat. Die persoon wat ons sê ons volg in die persoon van Jesus Christus vat hierdie waarde, hierdie manier van leef in hom vas soos geen ander mens nie. Praat baie min oor enigiets anders. So vanoggend wil ek vra, is dit nie die moeite werd om 'n hele dag, 'n hele week, 'n hele lewe te gesels oor wat meegevoel is en hoe dit in jou lewe tot uiting kom en hoe dit ons wêreld kan raak nie? Die Latijn en die Grieks stem daarmee saam dat meegevoel nie jammerte is nie. Dis nie dat iets met iemand gebeur en shame, ek voel nou so jammer vir hom nie. Dit gaan daaroor om iets saam met iemand te ondergaan, om te ly, om te ervaar. Om iets ten diepste mee te maak, om mee te leef in iemand se lief en sy leed. Dis innige meegevoel. En dit gee vir ons 'n duidelike leidraad dat dit nie uitige meegevoel is nie. Dis nie iets wat ek hoef aan te sit van buite af of iets wat ek probeer fake nie. Dis innig, dis iets wat van binne af kom wat ek amper nie eens kan keer nie. En ek wil glo dat dit is waarvan ons gemaak is. Dat dit die saad is wat God in ons elkeen geplant het. Die Bybel en bykans alle heilige geskrifte van ander tradisies het 'n goue reël wat sê moenie aan ander doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Of in die positiewe vorm, doen aan ander soos wat jy aan jouself gedoen wil hê. Dis iets wat ons almal verbind, die hele mensdom. En tog sê die ekonomie, die markte, die media, alles wat ons hoor in die media van ander tradisies, wat net een kykie daarop het. Die fikste een gaan oorleef. Kyk uit vir jouself, niemand anders gaan nie. Plaas jouself in die middelpunt van jou wêreld. Moses was iemand wat met 'n stuk gebrokenheid geleef het. Nie net fisies nie, maar ook in sy geskiedenis. En as ons kyk na sy ontmoeting met God in Exodus 3, wat genoem word die roeping van Moses, dan staan Moses hier bykans met 'n bewe in die broek as gevolg van al sy vrese. En daar staan, toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. En God antwoord sy vrees, ons diepste mens vrese, ek is nie genoeg nie, almal kyk vir my. Wie gaan my nou bedreig? Wie gaan nou vir my iets sê? Wie gaan teen my oorlog voer? God vat sy vrese en hy antwoord hom met die volgende woorde. Ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak
en die God van Jakob. Ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egypte is, en ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. 'N ander vertaling sê, en die Here het hulle pyn ter harte geneem. Nie ter koppe geneem nie, nie ter verstande geneem nie. Hy het nie daaroor gedink nie. Hy het dit ter harte geneem. En dis ons volgende raaisel, volgende clue in die ontdekking van hierdie waarde van innige meegevoel. Dis nie innige meegedink nie. Dis nie innige meegedrink nie. Dis nie innige meegesels nie. Dis innige meegevoel. Die wetenskaplikes sê ons elkeen is eintlik geseën en vervloek met 'n reptielbrein. Wat vir ons sê, ons moet voed, ons moet veg, ons moet vlug en ons moet voortplant. Die reptielbrein is goed vir oorlewing. Maar nie vir optimale lewe nie. En die belofte wat God vir ons gee in die woord, in sy woord, is dat hy ons alles gegee het wat ons nodig het om innig te kan meevoel met mekaar, om ander mense se pyn en passie saam met hulle te deel, om werklik myself in haar skoene te plaas, asof dit my skoene is. Die vraag vir dag en die uitnodiging waarmee ons die dag kan ingaan is jy God se papegaai wat hierdie goedjies kan praat en op 'n afstand vir iemand kan kyk en nie hoef te engage nie, nie hoef deel te wees van daai persoon se ervaring nie, of is jy God se geliefde? En wil jy vandag kennis maak met 'n geliefde van God in iemand anders? Kom ons bid saam en vra vir hierdie genadegawe vir ons dag wat voor lê. Here, wat elkeen van ons se lyding, se lief en se leed ter harte neem. U wat op aarde kom loop het om vir ons te wys, daar's iets goeds aan mens wees. U wat elke ervaring wat ons moontlik kan hê, al deurgemaak het en ons beloof het, u stap saam. U naam is saam. Help ons om die waarde van innige meegevoel regtig deel te maak van ons lewens. Nie net as 'n nice to have nie, maar as 'n sleutel tot die mensdom se oorlewing. In Jesus se naam. Amen. Mag jy vandag dalk net een iemand anders nie van 'n afstand bloot bekyk of beledig of bedreig voel deur nie, maar werklik ter harte neem.